Kritiseer jou kwaliteit. Hoe klink dit? Jy. In Engels is dit baie meer sagter. Question your quality. So of jy kan as question your quality, die woord kritiseer, voel ons baie keer, ons sit die vinger by hom met die ding van oordeel. Daai ou het net kritiek oor my lewe. Een Afrikaanse woord rondom dit het te doen met discipline, en dan een ander lelike een, straf. Goed, een goeie een is correctie. So jy kan sê, korrigeer jou kwaliteit seker, maar jy kan nie jou kwaliteit korrigeer as jy nie eerstens oop is vir inspraak. Maar die grootste uitdaging is, hulle noem ons die woord opbouwende kritiek, nee. Opbouwende kritiek en afbrekende kritiek. Nou, maar moet my sis, mense kan afbrekende kritiek vir jou gee, en so sê Jesus, gaan dit wees in die wereld. As jy Jesus dien, dan gaan daar afbrekende kritiek wees. Mense gaan jou oordeel, mense gaan lelik met jou wees, mense gaan achter jou rug praat. Maar hoe gaan jy maak dat die kritiek vir jou werk? Want die eerste ding wat ons wil doen is, ons wil onsself regverdig. Net ek, alright, dit maar vir my. Hallo. Ons wil onsself regverdig as ons voel, ek was nie verkeerd nie. En dat ek een leven vind, dier vir iemand te kan wys, ek is reg. Ach, Heere help my, Heere help julle. Help ons allemaal. Amen. En dit is wanneer ek dan een eer gee aan een vinger van oordeel in plaas van een vinger van correctie. Vinger van oordeel of vinger van correctie. Ek het een keuse. Ek gaan vandag competitie weer hee. Die Heere moet ons help. Almal sê die Heere gaan ons help. Halleluja. Ok, kom ons begin. Ek het een vinger van oordeel of daar is een vinger van correctie. En die twee is ongelukkig so na by aan mekaar. Ongelukkig so na by aan mekaar. Maar weet jy, selfs as iemand op een, met een vieslike attitude, op een lelike manier, vir my goed kan sê, met een gesindheid wat nie reg is nie, en hulle eindelijk oordeel my, hulle kritiseer my net, met een verkeerde gesindheid, toch kan ek dit voor die Here bring, en ek kan vir die Here vra, Here, wat wil u vir my sê, vanuit hierdie situasie? Op een stadium toe ek nou gedoop is, gedoop in die Heilige Gees en vir julle families in die Dopperkerk, o, jetekie toch, papie, ons het goeie feit gehad in die dag, 1985. Baie van julle was nog net een droom in die hart van die Vader. Okay, maar 1985. Oog, en ek gaan toe een keer saam kerk toe. Ek het dit heel moeilik hier al gesê, gaan saam kerk toe en ek staan daar en ek sê, ach, Jesus nou weer die ouwelikie en ons trek om en is dit en is dat en allemaal sing nou so type van. Maar, en ek sê, ach nee Heere, dis moes nou nie aanbidding hierdie nie. En Heere sê vir my, kyk na daar die dame, soos hy het nie gesê dame nie, daar die vrou en ek sien hierdie oud aan en die Heere sê vir my, reik sy nie uit na my nie. Daar die kind, is hy nie oprecht tot my nie. Daar die man en vrou, bid hulle dalk nie vir hulle huwelik tot my nie. En net daar besef ek, ek staan en kritiseer, maar met 'n gees, 'n demoon van oordeel. En wat die Heere vir my, die woorde kom my op, wie aanbid? En ek besef, ek is die een wat nie die Heere aanbid op hierdie oomblik nie, maar soos een fariseer hier staan en die ander oordeel. Ek moes een goeie bekeringkie daar gooi. My broer, my sis, kom ons wees versigtig. Vooral as ons sê, ons gaan die Heere loof en aanbid, selfs met muziek, selfs met sang, dat ons nie in daardie plek onsself leer, dat ek het die reg om ander net te kritiseer. Ongelukkig teenoor myself, die kritiek, bring baie keer veroordeling.
Maar ek en jy is veronderstel om te groei. Ek en jy is veronderstel om te groei. So of ek gaan kritiek hanteer dat dit my moedeloos maak, ek gaan myself justify, ek gaan myself regverdig, my hart gaan hard word, of ek gaan in daai oomblik bly en dit is 'n kritiese oomblik want dit is vuur vir die goud om gelouter te word en is vuur vir die vlees om vernietig te word. So hier is nou vernietiging of hier is loutering, when I question my quality. Wanneer ek bereid is om kritiek te bring, hopelik positieve kritiek en korreksie in my lewe te bring. Amen. Ons sê, jy word gedisciplineer. Jy word gedisciplineer vir wat? Kyk het vinnig hier so. Discipline, hier kom discipline tot my, en die discipline is so dat ek met discipline loop, so dat ek, that I will have a certain pattern, ek het een sekere manier van wandel, maar die wandel kom, as ek bereid is om die discipline te vat, kom ons vat hier die eerste skrif, ons gooi hem in Engels, Hebreërs 12 van die Amplified, and have you completely forgotten the divine word of appeal and encouragement in which you are reasoned with and addressed as sons. My son, do not think lightly or scorn to submit to the correction. I must say correction and discipline of the Lord. Nor lose courage and give up or and faint when you are reproved or corrected by him. Die woord sê, dit gaan nie makkelijk wees, dit is nie noodwendig makkelijk nie, wanneer daar korreksie moet kom. Dit is nie asof jy net spontaan leerbaar gaan wees nie, weet jy, soos wat die grootste wonderwerk in jou leven is, die feit dat jy 'n kind van God genoem kan word, dit is die grootste wonderwerk. Nie iemand wat eerstens genees is van kanker nie, nie een ou stompie wat daar uitgroei en 'n duim word nie, tweet. Dit is nie die grootste wonderwerk, die grootste wonderwerk is jy wat 'n kind van God kon geword het. En een van die ander wonderwerke is, as ek bereid is om korreksie te aanvaar, as ek bereid is om gekorrigeer te kan word, dis 'n genade uit die hand van die Here. Dis 'n genade uit die hand van die Here, want dis in die plek waar ek kan groei. Maar, die woord sê, wanneer die korreksie kom, wanneer die dissipline kom, it can be discouraging, dit kan jou moedeloos maak. Dit kan jou bring dat jy wil opgee. Dit kan jou bring hierdie feint. Beteken ek het nie hierdie moed nie. My broer, my sis, as jy nie sulke mense in jou lewe het nie, jy beter sulke mense kry. Want die skrif sê, gaan jy en maak disciples. Dit beteken eerstens, gaan jy en maak seker dat daar is iemand wat jou disciple. Jy het geen korreksie wat jy kan bring nie, jy het geen discipline wat jy iemand kan gee, as jy nie bereid is om gedisciplineerd te word nie. So dan moet daar 1, 2, 3 wees in jou lewe, wat baie keer jou moedeloos maak, deur wat hulle sê, oor wat jy moet verander in jou lewe. Esh. Dis nou as ek wil groei. Kom ons gaan net aan. For the Lord, why? Hoekom moet jy nie moedeloos raak nie? For the Lord corrects and disciplines everyone whom he, Abraham sê, loves. And he punishes, even scorches every son whom he accepts and welcomes to his heart and cherishes. You must submit and to and endure correction for discipline. God is dealing with you as with sons. For what son is there whom his father does not train and correct and discipline? Omdat jy nie 'n cheap kind van God is nie. Kom ons sê, ek is nie cheap. Kom ons draai dit weer, ek is nie cheap. As jy glo jy is cheap, moenie dat iemand jou disipel nie. Maar as jy glo jy is nie cheap nie, maak seker as iemand in jou lewe, 1, 2, 3, wat in jou lewe mag inspreek. En nie totdat jy nie saamstem nie. In korreksie is het baie keer iets wat jy aanvanklik nie saamstem nie, wat jy eers voor die Here moet bring, voordat jy gaan saamstem. Hallo, ons is hier. So my broer, my sis, mag die Here jou help, mag die Here my help.
dat ek bereid is om dit te doen, om dit te doen vir hom. Maar ek het nodig om sy hart te sien, ek het nodig om sy hart te aanvaar. Al wanneer ek die korreksie gaan aanvaar is, as ek glo, God praat die waarheid. Kom ons sê, God praat die waarheid. En as hy jou aanvaar het as 'n echte kind van God, en jy glo jy is 'n echte kind van God, gaan na die woord, gaan saam met die Heilige Gees, sê, Here, praat met my, wys vir my wat moet verander. Dis nie net dat jy met die woord moet sit en die hele tyd in korreksie, wat moet verander in my lewe die hele tyd nie, nee. Maar as ek Vader se hart kan sien, dat hy glo in my, dis nou die Olympiese Spele, bring een coach hier so op die plaas en hy kyk vir my en hy kyk vir, wie kan ek sê, nou seker nie Peter Jones en Emil nie, maar. En ons sê, alright, sal jy ons coach vir die Olympiese Spele? Die huige vir ons lach, man, papie, hy gaan nie een program vir ons uitwerk nie. Ons het ongelukkig toe nou nie die potentiaal om Olympiese Spele toe te gaan, so binnen 4 jaar nie. Maar as die coach wat glo in jou, dat jy kan het doen, hy gaan vir jou discipline gee, hy gaan vir jou program gee wat jy moet oefen, hy gaan vir jou sê, dit doen jy nie. Nee, ek is nie onder die wet nie. Nee, jy is onder die discipline as jy glo, jy is een echte kind van God. As jy een fake Christen is, okay, fight discipline. Maar as jy echte kind van God is, en jy respecteer die feit dat jy het een pa in die hemel wat vir jou lief is, jy het een vader in die hemel wat in jou glo, en as jy dit aanvaar en sy liefde vir jou respecteer, sy geloof in jou respecteer, dan staan jy in die plek om te sê, Here, vir wat die discipline in u en my wil bring, wys my. Want wat u sien, is soveel meer as wat ek sien. Hoe God jou lewe sien, is soveel beter as hoe jy dit sien. Maar as jy dit glo, dan gaan jy oop wees vir korreksie. You will be teachable. Is ons daar? Is daar nog ene? Volgende ene. Nou lyk elke tuchtiging, dis vers 11 en 12, gaan kyk maar na die Hebreërs, die hele 12, daar hele hoofstuk 12, wat eerst gepraat het van al, in hoofstuk 11, van al die geloofshelde en alles wat hulle deur geloof gedoen het, in hoofstuk 12 wat hy gesê, daarom, terwyl ons kan terugkyk en leer uit die sterkpunte van soveel generaties, daarom hardloop die wedloop met volharding. Hallo? Sê hoofstuk 12, maar dan, wanneer ons die wedloop hardloop, dan praat hy vir weet nie hoeveel, seker 10, 12 verse net oor discipline. As ons die sonde moet aflee, en dit wat al hierdie goed wat ons so makkelijk omring, die sonde wat omring en die laste wat ons vasthou. As ons daai goed moet neerlee, my broer, my sis, en jou leven moet eerstens vanuit Godse hart uit, dat jy vanuit Godse hart uit leef, dan sê jy, dis nie net, ek aanvaar die liefde nie. Dat is nie net die ding van ek aanvaar die liefde nie. As ek Godse liefde aanvaar, wat nie cheap is nie, dan ervaar ek ook sy discipline. Hy tuchtig elkeen wat hy lief het. Sy initiatief met liefde is nie net, ek vergewe jou, ek aanvaar jou, jy is myne, ek is opgewonde oor jou, ek glo in jou nie, maar ek disciplineer jou ook. Dis deel van om Vader sy liefde te ontvang, is om sy discipline te ontvang. Ek ontvang echte liefde, ek is seergemaakt dier liefde, ek is teleergestel dier liefde, dier klomp goed in my leven, maar waar ek nie teleergestel gaan word nie, as ek sê ek verstaan hoe om sy liefde te ontvang. Maar sy liefde om te ontvang beteken, God is serious about his love for you. Kom ons sê, God is ernstig oor sy liefde vir my. En omdat hy ernstig, he means business, as ek nou so kan stel dan. As hy ernstig is oor sy liefde vir jou, dan gaan hy jou bring in die droom wat hy vir jou het. Dan gaan hy jou bring in 'n patroon van lewe. Want hy gaan nie cheap word in sy liefde nie. God gaan nie cheap word in sy verhouding met jou nie. Hy gaan nie cheap word in hoe dingetjies maar net gemanipuleer en gevat kan word nie. Hy gaan jou bring na die plek van kwaliteit. Hy gaan jou bring na 'n standaard. En in daardie standaard is sy liefde. Hallo, sy liefde het 'n sekere standaard. Daar's 'n sekere skoonheid in sy liefde. Daar's 'n sekere skoonheid in sy liefde.
En jy en ek moet dit ontdek. En dissipline is baie keer om die vuil uit te haal, sodat ek die skoonheid van sy liefde kan nie net sien en maar glo en aanvaar en beleef. There's a certain quality. I owe and I go, wat vieslik vry. Dis 'n vuil liefde wat hulle vir mekaar het. Want dit het te doen met welis. Maar as hulle wil kom in 'n skoon liefde, in 'n skoonheid van liefde wat mooi is, dis wanneer ek en jy dissipline bereid is om te vat. Question your quality. Kyk na die kwaliteit van jou lewe, kwaliteit van jou werke. Ons praat van goeie werke en dooie werke. So dit gaan ja, oor mense wat jou werk kan kritiseer. Hey, maar as jy nie in 'n leefstyl is, dat God mag dissipline bring, dat God mag vir jou sê, dit is swak. Dat mense vir jou sê, dit is swak. Nee, maar jy is onsensitief. Daai persoon kan dit lelik sê, jy bring dit voor die Here en sê, vir die Here, hoe lelik daai persoon is. Of jy bring dit voor die Here en sê, Here, wat moet ek hieruit vat? Soos wat ek daai dag lekker met kritiek gestaan het in daai kerk. En jy laat toe en sê, Here, praat met my. Amen. Is jy nog hier? Right. Hy sê daar so, elke tuchtiging op die oomblik lyk nie soos 'n saak van blydskap. Jeppie, ek is verkeerd in hierdie ding. Lyk na droefheid. Later lewer dit egte vredevolle vrug van geregtigheid vir die wat daardeur geoefen is. Daarom rig die slaaphande, verlamde knieë weer op. My boet, my sis, baie keer is ons lam, baie keer is ons moeg, nie omdat ons te hard werk nie. Maar baie keer omdat ons verkeerd werk. Maar hoe gaan jy jou verkeerd werk regmaak? Deur korreksie te vat. Nie deur nog 'n slim plan uit te dink nie. Maar om by God uit te kom. Hoe kan die slaphande, die verlamde knieë in die nasies, in hierdie stad, in hierdie land, daar 'n verlamming is en elkeen dit, daar kom soveel ouens in krisis bestuur. In krisis bestuur. In plaas van, Here, wat is die korreksie wat u aanbring tot die kerk? Want ongelukkig, soveel keer wanneer ons nie die korreksie vat nie, wanneer ons nie dissipline vat nie, so wat ons al verduidelik het, hoeveel keer, ne, wat Israel, as God Israel geseën het, en op die ou en dan gaan hulle hart weg van die Here, en hy gaan na die seëninge van die Here, en na die, nie na die Here van die seëninge nie, en dan bring die Here omstandighede vir korreksie. Dan bring die Here sy omstandighede, dat ek moet besef, ek moet gekorrigeer word. My hart is verkeerd, my hart is hard, my hart is moedeloos, my hart is verlam. En ek moet terugkom na God toe, want hy wil my hanteer as 'n egte kind van hom. God glo in die egtheid van baie van jou gebede. God glo in die egtheid van jou geloof. God glo in die egtheid van jou oorgawe aan hom. Toe jy gesê het, Here, hier is my lewe. Ek gee my lewe aan u. God het geglo in die egtheid daarvan. En omdat God geglo het in soveel egtheid van jou opregtheid, egtheid van jou gebede, egtheid van jou geloof, daarom gaan hy jou môre, as jy in gemors is, gaan hy ongelukkig die vuur bring, die korreksie bring. Daarom gaan môre baie keer 'n droefheid wees, omdat ek in sonde is. Nee, omdat God met my deel, omdat God met my deel. So slaphande, verlamde knieë is baie keer nie omdat ek te hard gewerk het nie, maar omdat ek verkeerd gewerk het. Verlamde knieë, slaphande, omdat ek nie die dissipline gevat het nie en my eie kop gevolg het. So ek is nou verlam, ek is nou moeg, en daar is nou veroordeling. Nee, rabbies, moet nie dat die duivel vir jou, daar is veroordeling nie. Ja, hy is die een wat wil aankla. Heilige Gees is daar om te oortuig. Kom ons sê, aanklag, oortuig. Heilige Gees is daar om jou te oortuig van die sonde. Wat hoekom moet jy oortuig word, my broer, my sis? Want ek en jy gaan nie saamstem nie. Die woord oortuiging gaan oor, daar is een wat sê links en daar is een wat sê rechts. En die een wat sê rechts moet oortuig word om links te gaan. So as Heilige Gees my en jou moet oortuig van sonde, dan moet ek en jy die kat sê om eerlik te wees en te besef,
Daar is baie goed vandag wat jy hier sit, ek hier staan. Ons nie noodwendig saamstem met hoe die Here dit sien nie. Ons sal dit nooit sê nie. Nee, maar in die praktyk, ongelukkig is dit so. En ons moet kan sê, Here, Heilige Gees, help my om oop te wees vir die korreksie, vir die oortuiging van beteken, help my om te draai en te sien soos wat u dit sien. Uit die plek van nederigheid, leerbaarheid, gebrokenheid. Dat ek weet wat ek het is net genade. Net genade. Daarom oordeel jy nie die regering nie met die korrupsie. Daarom oordeel jy nie daai een. Oordeel jy nie daai een. Oordeel jy nie hierdie ene wat net wil steel nie. Daai ene wat net daar staan en hulle wil nie werk soek nie. Wie sê vir jou? Maak jy saak wie daai een is nie. Daai ou wat in die grootste gemors is, die vrotste keuses gemaak het, wat jy die meeste sou wil sê, kyk daai ou. Daai ou wys net vir jou hoe onsaglike genade daar oor jou lewe is. Want as dit nie vir die genade van God is nie, gaan jy 50 keer meer gemors aanvang as daai ou. So die volgende keer as jy ding aan daai ou wat jou die meeste sou irriteer, mense wat dit doen, mense wat dat doen, maak my somme vies, voordat ek en jy daai sê, in die demoon van arrogantie. Kom ons dink net aan, weet jy, Godse genade oor my lewe, dis net sy genade oor my lewe, dat ek het heel moontlik reg sien, en daai persoon het verkeerd sien, want dit beteken, Heilige Gees het oortuiging gebring van sonde, sonde beteken inaccuracy, to miss the mark, om die merk te mis, klink verkeerd, om die teiken te mis, dit is die woord sonde, you miss out on life, jy leef in sonde, wat beteken dit, jy mis uit op wat God vir jou het, jy mis uit op wat die lewe behels, en baie van ons leef in sonde, nie deur het ons steel en klap en korrup is nie, maar ons leef in sonde deur het ons, wat ons sê, wat dit beteken, ek mis die merk, ek mis dit, die kwaliteit wat God vir my môre het, so môre leef ek in die gees, en môre leef ek in sonde, ek snoei hier die bome, en ek wil nog nie dat ander mense dit snoei nie, hier op die plaas, dit is baie keer lekker gebedstyd, baie keer, wat ek vir 'n sekere ou, dan verniel ek die boom daaraan, niks van oorbly nie, man, dit was waar studente al na my gekom het, en sê, ja, jy vir my gebid, sal hulle sien, die boom is gone, hierdie week, maar ek het so ou snoeisker, dit is nie skimp nie, ek het 'n nuwe een, so ou snoeisker mee gesnoei, maar dan wil die tak nie af nie, dan sit ons so doringbos, dan sit jy nie jou hand hier in, en dan moet hy, en dan snui hy hom nie af nie, daar bly so stik oor, weet het al gesien, daar bly so stik, en dan kry jy hom nou nie uit of af nie, en dan uit frustratie trek jy hom, en wat gebeur dan, ach jy die ou merkies van jou frustratie, jy weet, hallo, van waar die ander dorings jou beet gepak het, en die Here sê vir my, as ek nie skerp in die gees is nie, as ons, sy kinderkies nie skerp in die gees is nie, gaan ons seer maak, want ons nie skerp is in die gees nie, dan maak ons onsself, ons maak ander seer. En die Here toe vir my, met nog so paar boompies verder, nog steeds nie diezelfde punt benadruk, maar hou stomp soeisker, hierdie week, ja, Here help my, question your quality, maar bring kritiek op jou vlees, bring kritiek op jou vlees, maar discipline op jou gees, nie net op jou gees, nie op die kwaliteit in jou, jou gees is perfect, maar discipline dat jy groot word vanuit jou gees, groot word vanuit jou gees, gees moet volwassen word, vlees moet gekorrigeer word, dat hy in lijn kom, amen. Oké, is jy nog hier, is jy nou in droefheid met slapbande, hopelijk nie, hey, my broer, my sis, kom ons gaan, die Heer het nie gesê, maanskin en roose nie, maar kwaliteit is daar vir jou, amen, kom, right, volgende een, 2 Timoteus 2, as iemand om, dis hiervan, van een klomp gemors, gaan lees die volgende vorige skrifte, deeglik reinig, allemaal sê deeglik reinig, sal hy een voorwerp, tot eer wees, geheilig en bruikbaar vir die Here,
toeberei vir elke goeie werk. Ons praat van goeie werk en dooie werke. So my boet, my sis, dis nie net gaan doen wat die Here gesê het nie. Dis word 'n sekere voorwerp, word 'n sekere iemand. En daai iemand, as jy nie 'n sekere iemand word nie, beteken die goeie werk niks. Word die persoon, word die iemand wat voor God staan en wow oor hom en hom aanbid en met intiem is met sy woord, sy lief is vir sy woord, met hom tyd spandeer, nie net oor wat moet verander, wat moet gebeur, wat moet nie gebeur, nie by die hoofkantoor net nie. Maar daar in jou huis waar hy kan thuis wees, waar hy kan kom woning maak. En van die type mens met karakter en integriteit van wie jy word, van die persoon, as hy 'n werk doen, dan sê God, dis 'n goeie werk. Beteken nie, jy moet perfect wees voordat jy iets van die Here doen nie, glad nie. Maar eerstens moet ek hier die werk toelaat van die Heilige Gees hier binne. En dan saam met hom 'n werk doen, daar buite. Amen. Daai beginsel moet werk, ouens. Deeglik reinig, hoe? Deur die bloed. Almal sê deur die bloed. Kom ons sê, reinig deur die bloed. Deeglik reinig sal hy 'n voorwerp tot eer wees. Geheilig, geheilig beteken ons een kant gesit. Geheilig, dit wil sê, ek vat hierdie voorwerp en ek sit hom een kant, want ek gaan hom gebruik vir hierdie doel. Wanneer jy iets gaan maak in die kombuis, jy haal 'n sekere ding uit die kas uit, hoekom? Omdat hy die mooiste is. Nee, jy is nie stupid nie. Maar jy wil daai ding, hy sien die mooiste ding in die kas nie. Maar jy wil hom vir 'n sekere doel gebruik as jy wil spaghetti maak of as jy wil wat ook al brood bak. Dan haal jy 'n sekere voorwerp uit. En so wil God maak hy die kas van sy kerk oop, maak hy die kerk daai deure oop en hy soek sekere voorwerpe om sekere dinge te doen môre in Bloemfontein. Gaan jy een van die voorwerpe wees wat bruikbaar gaan wees? Of is die bak gekraak? Of is die bak vuil? Ja, verlede week se kos, maar dis dan nie te erg nie. Verlede week se kos, van die kos en van die goed lê nog daar in die bak. Dit was verlede week, was dit nice kos gewees. Dit was great wat die Here vroeër gedoen het. Dit wat hy saam met jou gedoen het en jy saam met hom gedoen het, was great. Maar jy kom in 'n nuwe dag. Daai goed in jou lewe gaan vrot word. En dan lê die vrot daar en dan verstaan jy hoekom sekere goed nie gebeur nie. Maar die duiwel kan jou uithaal om sekere brommers te lok met jou. Met daai vrot stuk kos wat op in daai kwaliteit bak lê. Kwaliteit bak, hoekom maak jy daai ding skoon? Hoekom gooi jy hom nie in die asblik nie, my bot, my sis? Daai plastiek houertjie waarmee jy jou goed gekoop het, net nou by Woolworths. Hoekom gooi jy hom nie daar nie? Hoekom gooi jy hierdie ander bak nie in die asblik nie? Want hy is bruikbaar. Daar's jy het 'n toekoms vir daai bak. Vir daai voorwerp. Weet jy, as jy sulke mense gebruik, ja, dit werk. Daar's sommer 'n eer wat gegee word. Weet jy, die kerk van Christus in Bloemfontein, wow, daar's net hierdie, dis net hierdie, hulle is net skerp, dis daai skerp messe. Nie verkeerde messe nie. Hallo? En mense kan sê, weet jy, die kerk van Christus, daar het verandering gekom. Dis nie meer hulle en hulle self nie, vir hulle self nie. Daar is ewe skielike relevantie in die kerk van Christus, daar in Bloemfontein of daar in die land of daar. Daar het net die relevantie, daar het hier die nederigheid gekom, jy het hier die oprechtheid gekom, daar het hier die ding gekom. En ek praat nou namens die wêreld. Mag daai getuienis uitkom. Iemand sê amen. Julle is hier om amen mos nou vandag te sê. Ek sê altyd die whiteys moet bietjie leer hoe om amen te sê. Asseblief. Alright. As iemand om dis deeglik reinig, sal hy voorwerp tot eer wees, geheilig een kant gesit, bruikbaar vir die Here, toeberei vir elke goeie werk. Hier is ek, Here, gebruik my. Dis nie net cheap gebed nie. As dit 'n ding is van Here, hier is ek, gebruik my. Dis nie sommer net cheap van. Dit beteken ek moet deel met sekere goed in my lewe. I need to question my quality. Ek moet toelaat dat daar kritiek kom op my vlees. Nie om my te veroordeel, nie om my te oortuig. Nie om te veroordeel, maar om te oortuig. Volgende keer as jy jou wil wip, oortuig my Heilige Gees,
Ek vat nie die veroordeling van die vijand nie. As jy veroordeeld voel, sê Satan wyk in Jesus naam. Nie noodwendig die persoon nie, Satan wyk in Jesus naam. Die persoon nie leef nie eerstens in jou hart nie. Dis Heilige Gees of duiweltjies wat na by jou kom. Hallo? Sê, ek vat nie veroordeling nie, maar, dis nie net, ek vat die veroordeling en loop weg nie. Dis die onechte stupid een, maar jou nie van julle is maar stupid nie, nee? Hallo? Ek vat nie veroordeling nie, maar ek vat korreksie. Wat sê u vir my? Wat moet gebeur, Here? Alright, as ons met mekaar. Ek glo so. Iemand amen? Alright, next one. Ag, dit louter vreugde. Kom ons sê, pure joy, one of die sappies, die er een klomp turmoil gegaan het. Hy ons wat die sap maak, pure joy, nee, dit is maar sweets. Ach, dit louter vreugde, die sapie in Afrikaans is louter vreugde. Ok, goed. Ach, dit louter vreugde, my broeders, wanneer jylle in allerhande versoekinge val, omdat jylle weet dat die beproeving, allemaal sê beproeving, beproeving van jylle geloof, leidsaamheid werk, wat beteken dit, jy kan lang aanhou, leidsaamheid, jy het hierdie kapasiteit, leidsaamheid, jy kan al skryf, jy het hierdie kapasiteit om deur goed te gaan, hierdie kapasiteit, dat al, as dit negatief al werk, hierdie ding nie uit nie al werk daarin, ek het hierdie kapasiteit in my, want ek was bereid om deur 'n vuur te gaan, die beproeving is soos die goud wat gelouter word, gelouter word. Ek is bereid om deur sekere goed te gaan. Beproeving van julle geloof, leidsaamheid bewerk, maar die leidsaamheid moet groei, hy moet tot volle verwerkeliking, hy moet tot volwassenheid kom, hy moet manifesteer as eg, so dat julle volmaak en sonder gebrek kan wees en in niks kort kom nie. Volmaak, daar is een perfecte een, nee, net Jesus perfect. Volmaak, voorbereid vir wat God vir jou het, volmaak, en sonder gebrek kan wees, en niks kort kom nie, allemaal sê, volmaak, sonder gebrek, niks kort kom, wat is die definitie, ons het een goeie definitie van die drie goed, maar voor die Here is het, om sy wil te doen, om die goeie werke te doen, wat hy vir jou voorbereid, het hy jou volmaak toegerus. Jy gaan nooit een verskoning hee, hoekom jy nie kan doen, wat die Here van jou vra nie. Jy het nie een gebrek. Here, ek kan nie dit doen nie, want ek het nie genoeg om dit te doen nie. Ek kort nog dit om dit te doen. Al wanneer ek nog iets kort kom, al wanneer daar gebrek is, al wanneer ek nog nie volmaak is of reg is om te doen wat God van my verwacht nie, is as ek nie toelaat, beproeving van my geloof, leidsaamheid wat in my gewerk word nie. As ek dit nie toelaat nie. As ek dit nie toelaat nie. En as die Hebreërs dan nou sê, dit is een saak van droefheid. Dit is een saak van droefheid. Dit maak sommer die hande nog meer slap en die knie nog meer lam. As ek nou moet nog hierdie ding verander en hierdie ding verander. Begin Jakobus sommer met die eerste sinnetjie. Ach dit louter vreugde. Dit beteken wat? Dit is nie net louter vreugde nie. Jy moet kies dat dit vreugde word. Jy moet kies dat dit vreugde word. Ek het 47 keer het vertel hierso, van hoe ek, toe ek met Kreari begin het, 6 maande, klom klasse gegees, 7 die ochtend tot, jy weet nie, hoe laat in die aand, Saterdag, en ek weet nie of dit stupid was nie, maar ja, dit is hoe ons toe begin het, ek het hoeveel keer vir myself gesê, ek mag nou nie sê, ek is gesuip nie, maar ek het amper so iets gesê, hier sit jy, en jy hoor vir die 45ste keer, ek onthou in die eerste syllabus, 'n baie mooi liedjie, ek is vry om Jesus te loof, is 'n D en is 'n A. Maar as ek het nou, na die 45ste half uur, met elke half uur, vir 10, 15 minute moet hoor, dan voel ek nie so baie vry nie. Hallo, is ons met mekaar, en ek dink, ek het medies geswat, waar kon ek nou al gewees het, en hier sit ek, was ek stupid gewees, maar ek moes hardloop na die Here,
En sê, Here, wat is die dissipline op wat U op my bring? Hoekom, Here? En nie net hoekom nie, sodat ek hy homself eers moet bewys voordat ek sy wil sal doen nie. Nee, versigtig vir daai ene. En ja, toe was dit mos nou na 6 maande, hier so is daarom so bietjie. Het sien, want daai tyd was die klassies redelik baie goedkoop. En nou gaan ek na Holland toe, gaan my sister daar so sien, pa ticket gegee en verder moet ek daar in geld gaan maak dat ek kos het en op haar uitreiking Roemenië toe gaan, saam met YWAM. Great. En onthou julle wat ek gesê het, en hier kom die pastoor en hy sê, daar's nie genoeg finansies vir die pastore vir salaris nie. Ons sal binne 'n maand of 2 of 3 sal ons die geld teruggee, maar het ons daardie geld nodig om hulle salaris te betaal. Ek hoef nie eens daai klasgelde in te betaal het in die Bybelskoolrekening nie. Hoe geklik was daai sin? Weet jy, en ek het nie R10 vir petrol vir die volla nie, maar ons gaan daar van Agapay af, hardloop ek vinnig daar so, Pick n Pay toe vir om brood en ek weet nie something te koop, en daar is net 'n halfuur, ek was fiks. Daar oor daai brug, Pick n Pay Hyper, hol terug so dat ek betyds is vir die volgende klas. Maar so op pad terug, toe ek by daai brug kom, wat so oorgaan, dan sien jy Universiteit Hospitaal, ne? Toe ek so, boekom toe begin ek loop, en ek sê, Here, dit is nie regverdig nie, dit is nie reg nie. Dit is nie reg nie, dit kan nie so werk nie. Ek sien nie korreksie nie, daar is geen korreksie in hierdie ding nie. Dit is nie reg nie, reg en verkeerd. Dis die Satan wat steel, deur die pastoor. Ek het nie dit gesê nie, maar kom daarop neer. En die Here sê daai sin. Hy sê nie, moenie stres, moenie worry, ek sal vir jou sorg, ek gaan vir jou voorsien. Hy sê nie dit nie. Hy sê, so as jy nou niks gaan kry nie, gaan jy nog steeds hierdie mense vir my ontwikkel. Ek het sinnetjie gehoor en ek het die lamppale begin tel. Ek weet wat die antwoord, nee, ek gaan nie die antwoord nou wil gee nie. Jy weet soveel, ons weet soveel antwoord, maar ons wil hom nie gee nie. En so by die, ek weet nie hoeveel, ek het nou af van die brug, ek het nou so rechts begin draai daar, wat is dit, Stalsweg of something. En nou so paar, nie, is reg, Here. Maar weet jy, if there's no joy in the offering, it's not a blessing unto the Lord, it's not acceptable. As het nie kom by achter louter vreugde nie, daar is waarachtig geen vreugde in daai sin nie. Maar ek sê dit en ek loop, maar ek sê dit oor en oor en ek moet dit oor en oor en oor sê, totdat dit in my kom, dat dit is 'n vreugde om God te dien, is 'n vreugde om gehoorsaam te wees, is 'n vreugde en 'n voorreg om te kan doen wat die Here vir jou sê. Was nie makkelijk nie, was die hele paar lamppale gewees. Voordat ek daar gekom het, my broer en my sister voorbij, hoeveel lamppale loop jy? Weet jy, toe ek by die huis kom, daar by Agapay, by die studentehuis, en ek kom in my kamer, daar leer die check op my bed. Vir al die klasgelde van die hele 6 maande. Oh, die Here, he brought us set up, he set me up. Die Here, nie die duivel nie. Want die Here bring na die beproeving van die geloof. Die Here soek jou hart suiwerder. Daai ding wat jy doen, en jy is ver op, jy gaan nie meer vir hom dit doen, jy gaan nie meer vir daai ene koffie maak nie, of jy gaan nie meer... Hallo, hoor by die Here, gaan sit by die Here, my moed, my sis, en as hy jou nie noodwendig bemoedig met alles gaan alright wees nie, maar as hy jou dalk bemoedig om te sê, doen dit vir my, met geen belofte dat iets fantasties gaan uitwerk nie. Laat jou lewe Christus wees. Amen. Ach, dit louter vreugde. Kies. Consider it pure joy. Besluit, I will consider it in such a way. Ek sal dit sien. Ek maak die keuse om dissipline te sien, korreksie te sien, dit wat ek voel net kritiek is van mense. Ek maak die keuse om dit as 'n vreugde te sien, want my Vader hanteer my soos 'n egte kind. Hy dink nie ek's 'n fake nie.
En omdat hy my hanteer as 'n egte kind, daarom het hy dissipline. Omdat hy glo, dat hy my lief het. Hallo, omdat hy my glo en omdat hy my lief het en sy liefde nie cheap is nie. Daarom sal ek het kies as 'n vreugde. As 'n vreugde. There must be joy in the offering, for the joy set before him, he went to the cross. Hebreërs 12 vers 2. In daai alles in die konteks van dissipline. Daai hele hoofstuk oor dissipline, Hebreërs 12, gaan kyk hom, gaan lees hom, Hebreërs 12. Dis in daai hoofstuk waar die ding is met dissipline. Lyk soos 'n saak van droefheid, nie van vreugde nie. Maar so 'n paar verse voor dit sê hy, vir die vreugde wat hom voorgehou is, het hy die kruis verdra. So God soek dit, ne? Dat ek met vreugde dit sal toelaat. Ok, daar gaat ons. Ek denk ons is by die laaste een. Tweede laaste een. Wie oor het om te hoor, wie oor het, laat om hoor wat die Gees aan die gemeentes sê. Openbaring. My boet, my sis, sal jy die skrifies gaan mooi kyk. Kom ons sê, wie oor het, kom ons draai weer, wie oor het, om te hoor, laat om hoor. Jy het nie noodwendig sommer net 'n oor nie. As jy oor het om te hoor, wat beteken dit? Hy praat met sy kerk. In daai gees van jou, kom ons draai weer. In daai gees van jou, is daar 'n oor wat kan hoor. Jy het 'n oor wat kan hoor. Nie almal het 'n oor wat kan hoor nie. Die skrif praat van, daar is soveel wat in duisternis sit, daar is soveel wat in die vlees na die kyk. Hulle verstaan nie, hulle weet nie waarvan Jesus praat nie, hulle weet nie wat en hoe om dit te doen nie. Maar wie oor het om te hoor, dis die kerk van Christus, dis jou gees wat wederbaar is, wat hoor wat die Heilige Gees in jou gees het. Jy het 'n oor om te hoor, kom ons sê, ek het 'n oor wat kan hoor. Want die Heilige Gees praat in jou perfekte gees wat wederbaar is, waar als niet geword het. Omdat jy oor het om te hoor, moet jy hoor wat die Heilige Gees vir die gemeente sê. Nie net vir jou nie. Jy is nie voorstel om God te hoor net vir jouself nie. As jy groot word, as het meer oor Jesus gaan en minder oor jouself, gaan jy weet wat die Heilige Gees vir die gemeente sê. Gaan jy weet wat God vir jou sê vir hierdie gemeente, God vir jou sê oor daai gemeente, God vir jou sê oor die kerk van Christus, wat het God vir die kerk in Bloemfontein, vir die kerk, hallo, as jy bereid is om te hoor wat die Gees sê, gaan hy met jou praat oor die gemeentes, gaan hy met jou praat oor die familie van God, hy gaan nie net met jou praat oor jouself, en wat jy nodig het, en jou deurbrake, en hoe jou lewe moet wees nie, hy gaan nie net dit doen nie, hallo, is ons nog hier? Kan iemand daar so help, asseblief? Dit sal gaaf wees. Dankie. In all the love of the Lord. Amen. Wie oor het om te hoor, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Maar nou die probleem is, kom ek laat die bitterheid toe. Weet jy, kom ek laat die bitterheid toe, dan het jy 'n oor wat kan hoor wat die demoon van bitterheid sê. Jy kan kies om 'n oor te hê vir neerslagtigheid, en dan hoor jy, jy het 'n oor om te hoor wat die demoon van negativiteit sê, what the demon of depression can say, what the demon of judgments can say, what the demon of bitterness can say, jy het so oor wat kan hoor, hy kan mooi hoor, hy kan mooi hoor. Is ons hier, is jy verslaaf aan dagga of aan die sigarette? Weet jy, jy het 'n oor wat kan hoor wat hy demon of slavery vir jou sê van, jy het nou 'n sigaret nodig. Om nou kalm te raak het jy 'n sigaret nodig. Wie onthou, wie het gerook wat jy onthou, daai stem was, hy was daar. Jy het 'n oor wat vinnig kan hoor. Maar ouens, toe jy nou verby is, ewe skielik, is dit nie dat hy jou oor net oop is om daai stem te hoor, wat die gees van slavernij aan jou sê nie. Hallo, jy daai oor is toegestop, jy daai oor nie afgekap, en jy daai oor is toe, daai oor is toe, daai oor is toe, vir daai versoeking. Amen. So as God aan die sewe gemeentes in Openbaring 2, ons het al daar oor gepreek, oor so 12 sondae.
As God met daai met die gemeentes praat in die eindtyd, my broer, my sis, as hy praat van al hierdie oordele en alles en die 'n derde van die aarde gaan so vernietig word en dan 'n volgende derde. Ek weet nie of dit 'n derde gaan wees deur 'n tipe van 'n COVID. Weet jy hoeveel? Dit is 2 biljoen. 'N derde van die aarde volgens die Bybel. As daar 'n derde is van 7 biljoen, nou dis 2. something biljoen mense gone. En dan weer 'n derde van daai. En dan weer 'n derde van So, voordat hy oor al die goed praat, en oor hoe die hemel en die aarde en alles geskit gaan word, en die ekonomie gaan val, en praat hy eerst met sy kerk, en hy loop deur sy kerk, hy loop deur die kandelare, gaan kyk daar so, Jesus, hy loop deur sy kerk, en hy sê, dit wat jy doen, is goed, so sê die waaragtige, die begin en die einde, die alfa en die omega, en hy sê, weet jy wie praat met jou? Die Here sê, weet jy wie praat met jou? My moeder, my sis, maak seker jy weet wie praat met jou, when you question your quality, wanneer jy kyk na die kwaliteit in jou leven, wie, wat een kritiek gaan jy toelaat, wie praat met jou? Die Here begin elke brief aan sy kerk en sê, ek is, en dan sê hy, ek die waarachtige sê vir jou, dit is goed in jou lewe, dit is mooi in jou lewe, dit is reg in jou lewe, maar dit het ek teen jou, joe, dit klink vreselijk, die Here my nie lief nie, haat hy my nie, hy haat jou nie, maar dit staan ons in oppositie oor, dit is waar jy so optree, waar dit teen my werk, en ek nie saam met jou kan werk nie, waar ek nie saam met my kerk kan bou vir dit wat moet gebeur in hierdie lewe nie. So daar is goed wat jy saam met God werk, daar is sekere goed wat jy teen God werk. Wanneer ek die vrees of die goed net aanhou toelaat, in die aard werk ek letterlik teen God, want die demoon is duidelik nie vir God. Hallo, so dit is reg, dit is mooi, maar dit het ek teen jou. En dan sê hy, daarom, verander dit, en verander dit, en verander dit, en dan, die belofte, en dit sal jy weet, jy sal pilaar wees in die huis van die Here, jy sal die naam kry, op jou voorhoof, wat verborgen is, dit sal met jou gebeur, dit sal die ewigheidswaarde wees, wat in jou leven sal kom, en na dit, wie jy oor het om te hoor, laat hom hoor, wat die Gees van God sê, dan sluit hy elke keer, elke brief, sluit hy daarmee af, dit is so belangrik. Dit is die enigste sin van aan al 7 type eindtydkerke. En die 7 type eindtydkerke, dit gaan oor die, dit gaan nie net oor die kerk in die dorp, en die kerk in die dorp nie. God praat oor die 7 types kerke, wat daar is. En jy gaan deur van daai goed gaan in sekere fases van jou leven. Dit wat daai die kerk hier gaan het, was jy maar warm, was jy maar koud, maar omdat jy lauw is, gaan ek jou uit my mond uit spoeg. Hoekom sê die Here dit vir daai ouens? Want in daai dorp, hoe kan hy sê, was jy maar koud? Dit was jy, was ek maar koud in die Here, hy gaan my nog steeds aanvaar. Nee, hoe werk dit? Was ek maar koud of was ek maar warm? Was ek warm vir die Here, maar en selfs as ek ijskoud is vir die Here, dan gaan hy my nog aanvaar. Maar ek moet nie lauw wees nie. Nee, dis nie wat hy sê nie. In die dorp was daar water, maar het was giftig as het nie of heeltemal koud of heeltemal warm gedrink moet word nie. Maar het moet, as jy dit lauw drink, gaan jy siek word. En die Here gebruik die context vir hulle om te verstaan, soos wat hy die context van die skape en die herder gebruik. Amen. Kyk mooi na wat die Here bedoel, met elkeen van goed, maar wat ek net sê is, my moed my sê is, ek daag jou uit, as daar die laaste sin is, wat jy gaan onthou, question your quality, vir dit het jy die Heilige Gees nodig, jy moet hoor wat die Heilige Gees vir jou sê, amen, is ons hier? Right, next one, ons land met hom, elkeen sy werk sal aan die lig kom, want die dag sal het aanwys omdat dit deur vuur geopenbaar gaan word. Die vuur sal elkeen sy werk op die proef stel, hoedanig dit is. As iemand sy werk bly staan, waarop hy gebou het, sal hy loon ontvang. As iemand sy werk verbrand word, sal hy skarrele, alhoewel hy self gered sal word,
maar soos deur vuurheen. So, vir die volgende 30 jaar van jou lewe, mors jou lewe op, en wat jy voorgeleef het, het geen waarde nie, dit sal als verbrand, jy gaan hemel toe nog steeds, jy sal soos deur vuurheen gered word, my broer, my sis, jy sal soos deur vuurheen gered word. Maar what a waste on life, and for the next eternity of the eternity of the eternity of the eternity, you will know you wasted your life on earth. Geen veroordeling nie, geen veroordeling nie. Ek weet nie hoe gaan dit precies werk nie, maar jy gaan geen veroordeling heen nie. Die selfverwyt gaan daar nie wees, jy gaan vervulling heen, maar jy gaan weet, ek het nie die kroon ontvang vir wat ek gedoen het op aarde, wat ek die kroon kan neersit voor God en sê, it was only because of you, dit was net vir u. Die kroon is nie daar vir jouself, die kroon is om neer te sit voor Godse troon en te sê, dit is u. Dis u. Dis nie dat niemand daar ons gaan wees wat geen kroon het nie. Laat ons nie theologies op dit ingaan nie. Maar wat ek sê is, die kroon is nie dat iemand allemaal vir jou handen klap nie. Die kroon is so dat jy nog meer expressie kan gee. Here, hierdie 1000 goed wat u vir my gegeet, en vergewe my vir die 500, maar vir my die ander 500, Here, wat ek kon doen, dankie dat ek met die 500 net dit kan neerset en vir sê, Here, it's because of you, and because of you alone. You and you alone are worthy. You alone are worthy. Amen. 24 ouderlinge voor die toren van God, wat neerkniel en in het kroone voor God neersit en sê, heilig, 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 God almachtig. Wat een voorrecht. So my broer, my sis, maar nou vraag ek jou, in die dag, wanneer jy voor God staan, gaan jou werk, gaan die vierde toets, maar wat is question your quality? Wat is kritiseer jou kwaliteit? Dit gaan oor wat? So dat jy die dag nie skaam staan nie. Nie skaam staan nie. Omdat jy morgen en vandag en nou nie skaam is om te erken waar jy verkeerd is. Dat jy morgen die vuur van God toelaat. Jyre brand weg dit wat ek bou, dit waarmee ek bezig is, wat nie van u af is nie. Maar help my om te bou wat ewigheidswaarde het. Morgen, hierdie week. I don't want to waste my life anymore. Ek wil nie my tyd mors hier op aarde nie. Beteken nie, jy moet so super spiritual wees nie. Nee, maar in die praktyk, daar substantie wees. There can be substance in your life, wat die Here vir jou het. Amen, amen. Is dit die laaste een gewees? Heit jou. So sê die Here van die leerskare dan nou. Gee ag op wat jy wedervaar het. Okay. Gee ag op wat jy ervaar het. Waaroor gaan het? Haggai. Haggai 1 en 2. Die profeet. Haggai. Wat sê hy? Julle hart op julle eie huise. Julle doen julle eie ding. Het julle gesien? Dit het nog nie uitgewerk. Het julle gesien? Hierdie werk nie uit nie. En die werk nie uit nie. Hallo? En hy sê, gee ag op wat julle wedervaar het. Consider your ways. Give attention to your ways. Is julle hier? Wat die profeet sê, gee ag op wat julle wedervaar het. Staan stil en sien, wees eerlik om te sien, hier het nie gewerk nie, hier het nie gewerk nie. Julle gaan vir julle eie huis sitte, terwyl die huis van God in pyn lê. En dis waar hy sê, gaan haal die hout, bring die hout en bou die huis van God. En dan sê hy, op hierdie dag sal ek skep, op hierdie dag sal ek seën. Wanneer? As jy verstaan hoe om ag te gee op wat jy doen, eerlik te wees met wat jy sien, gee aandag, give careful consideration to what you've built. Beteken, moet nie sommer sê, ja, ek was daar verkeerd, ek was hier reg. Dit beteken, gaan sit reg voor die Here, my moed, my sis, ek en jy, oor ons levens. En ons vraag die Here, sit met die Here en sê, Here, hoe kan hierdie negatief, ek bely dit voor u, en die Here sê, ek vergewe jou, maar dis nie al wat hy sê nie, hy sê nie net, ek vergewe jou nie. Hy sê nie net, ek vergewe jou nie. Alles loop ten goede mee vir die wat God lief het. Hallo. Die fout, die gemors wat jy aangevang het, wanneer jy dit vir God gegee het, en jy het verkeerd gebouw, die huis het in mekaar geval, die visie het in mekaar geval, hierdie ding het verkeerd geloop, wanneer jy het voor God bring, jy word nie net vergewe nie. Wanneer jy het voor God bring, sê God nie net,
Ek vergewe jou nie. God gee jou strategie, hoe dit ten positief kan werk in jou lewe. Hoe dit alles ten goede kan meewerk vir die wat God lief het. Hoe jy in gebrokenheid, in nederigheid kan opstaan. En besef, as ek nou die wat ook al nou gaan gebeur, positief voor en toe, is only God's grace. Your shame can be turned into His glory when given to Him through the blood. Here, kom maak ons vry. Ons vra dit, Vader, in Jesus naam. Ach, Here, leer elke man, vrou, leer my, Here, dat ons sal verstaan om nie offense te vat, om nie aanstoot te neem, wanneer mense kritiek bring nie. Ach, Here, dat ons nie eerstens onsself wil verdedig nie. Maar Here, dat ons sal weet, ons is U kinders. Ons is U kinders. U hanteer ons as egte kinders. Dankie daarvoor, Vader, vir die voorreg dat U ons hanteer as egte kinders van God, Here. Maak die saak dan hoe dit na ons kom nie. Help ons om dit na U te bring, Here, sodat ons kan groei. Dat die vuur môre op ons lewens is, vandag op ons lewens is, sodat môre kwaliteit lewe kan wees. Ek spreek het oor elke man, vrou in hierdie plek vir 'n kwaliteit sinvolle lewe in die naam van Jesus, in die naam van Jesus. En dit wat U wil doen, vra dit in Jesus naam alleen. Amen. Amen. Amen.